Hallo groetie, goeiemôre. Dit is maandagmôre. Baie mense sê dis 'n blou maandag. Man, ek is so bly dit 'n blou maandag is, want die hemel lig buitekant is blou. So as jy voel dit is nie so lekker nie, dan kom staan op, maak iets van hierdie dag, doen iets daaraan en maak het vir jouself lekker. Dikwels kom ons so in 'n routine in en dan begin ons sekere ons begin mense blameer en ons begin net nie lekker voel nie, omdat ons die routine moet breek, want die routine is 'n gewone routine waaraan ons gewoond is en ons voel dikwels, ons kan dit nie breek nie, ons moet dit nie breek nie, dit moet net so aangaan. Daar wil ek vanmorgen met u praat, juist oor dat ons skep sekere verwagtinge en dan word hy aan die verwagtinge nie voldoen nie. En net soos met koning David, waar Nathan vir hom die boodskap bring, en dit is 'n teken van nederigheid, hoe koning David hierdie hele boodskap aanvaar in sy lewe. En ek lees vir u uit 1 Kronieke, en dit is in 1 Kronieke 17. Ek wil vir u lees daar van vers 11. En hy sê daar, wanneer jou tyd daar is, om by jou voorvaders te rus, sal ek een van jou nageslag, jou eie seun, koning maak en aan hom bestendige koningskap gee. Dis 'n belofte wat hier gemaak word van God aan David. Nathan dra die boodskap oor, hy sal vir my 'n huis bou en ek sal sy troon blywend vestig. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. My trou sal ek nie aan hom onttrek nie, soos ek dit aan jou voorganger onttrek het. Ek gee hom 'n blywende plek in my huis en my koninkryk, sy troon sal altyd voortbestaan. En dan sê hy, volgens hierdie openbaring het Nathan die hele boodskap aan David net so oorgedra. Wat was die verwagting van David? Die verwagting was dat hy die huis sou bou, dat hy God se huis sou bou. En hier kom David en hy kry hierdie boodskap van Nathan. En Nathan sê vir hom, jy gaan nie die huis bou nie. God het iemand anders gedagte in jou nageslag. En dikwels voel ons afgemat en ons voel, maar dit is nie reg nie, ek het so baie gedoen, ek het dit gedoen, ek het so gemaak, maar dit is 'n teken van hoe aanvaar ons wanneer ons hierdie tipe nuus kry. En hoor, wat doen koning David? Daarna het koning David ingegaan en voor die Here gaan sit en gesê, wie is ek, Here God? En wie is my nageslag dat u my so ver sou bring? Want David eintlik sê, ek het soveel foute en tekortkoming en al die goed. En hy aanvaar die feit dat hy nie die tempel gaan bou nie. Met ander woorde, verandering, nederigheid. Hy kom met 'n nederigheid voor God. En hy sê, Here, wat is ek? Dat u my so ver gebring het, dat u in alles ding, tot aan my nageslag. En hy sê eintlik, ek het vrede in my hart, dat ek nie die tempel sal bou nie. Dikwels word hy verwagting geskep, maar ek moet dit doen, terwyl jy dit nie moet doen nie, terwyl God iets anders in stoor het. Mag jy dit in hierdie dag leef, mag jy die sirkel breek, mag jy 'n wonderlike, fantastiese vooruitgang in jy lewe sien in hierdie dag. Ek gun jy mooi die beste en onthou, kom ons wees nederig in hoe ons nuus ontvang. Die Here seën, jy gaan in die vrede van die Here. Tot ziens.